Kom ons bid gou saam. Here, ons kom na U toe en ons kom bid en vra dat U ons elkeen sal kom versterk. Here, dat U ons elkeen se harte sal kom oopmaak om net na U woorde kan kom luister vandag. Dankie dat ons net so in U teenwoordigheid kan wees. Dankie dat ons net kan sing van U is ons majesteit, glansryke heerlikheid, ons heilige werf. Ons loof U daarvoor. Ons eer U daarvoor vandag. In Jesus naam. Amen. Vanoggend wil ek met ons gesels 'n bietjie oor paas en bietjie oor pa wees in die sin van uit 'n goddelike Bybelse figuur uit van geloofsfiguur en ook eintlik 'n ongelooflike goeie pa wat hy moes gewees het in sy tyd. En dit was Noag. En ek dink by jouself, jy kan al klaar wonder, maar wat op aarde het Noag se ark met pa wees uit te waai? En ek sien Marien sê, sy kop sê, wys al klaar vir my, sy wonder al klaar waar toe gaan ek. Maar die groot realiteit is net dat, ek wil jou hierdie vraag vra, bou jy 'n ark vir God? Want as jy na hierdie gedeelte gaan kyk, dan besef jy, dat die Here het in 'n baie bose tyd na Noag toe gekom en vir hom gesê, Noag, gaan jy en bou 'n ark. Bou 'n ark waarin jy jou gesin kan beskerm, want dan gaan die aarde kom verwoes. En as eintlik na hierdie gaan kyk, is dit 'n baie besonderse gebeurtenis, want Noag het nie net 'n maand aan hierdie ark gebou nie, hy het 100 jaar lank aan hierdie ark gebou, en 100 jaar lank was hy getrou aan hierdie opdrag wat God hom gegee het. En wat vir my baie besonders ook maak, is net die feit dat hy 100 jaar lank daaraan gebou het nie, maar die feit dat hy vir sy seuns gesê het, kom saam met my en kom bou aan hierdie ark. En hierdie jong man het ingespring en gesê, dis reg, ons glo ons pa, ons vertrou ons pa, ons gaan doen wat hy vir ons sê, want hy het 'n opdrag van die Here gekry. En dis wat vir my kom wys, wat se pa Noag moes wees.
Want dit was nie net 'n pa wat geleef het en gesê het, ek gaan maar doen wat ek moet doen, of ek's 'n regverdige man nie. Hy was 'n man wat geleef het by die voorbeeld wat hy gestel het. Dis 'n man wat werklik, sy woord was sy daad gewees. Hy het vir hulle gewys wat dit beteken om God te dien, om God te behaag, om God te volg, om God te raadpleeg. En as jy eintlik daarna gaan kyk, dan is dit baie waar wat die woord sê, dis 'n man van geloof, en dit was 'n sterk man gewees. En dis eintlik vir ons 'n besonderse gebeurtenis, en dis kom ek bietjie na Noag wil kom kyk, en vir jou so bietjie wil kom uitbeeld en uitwys hier. Hebreërs 11 vers 7, dit lê beklemtoning op sy geloof, en sê, deur die geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin, waardeur hy die wêreld veroordeel het en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid wat volgens die geloof is. Nou wat dit vir my baie besonders maak, is onthou net, die oomblik toe die Here vir Noag gesê het, ek gaan die aarde kom verwoes, dit gaan reën. Hy het nie geweet wat was reën nie. Hy het nie geweet wat is 'n vloed nie. Hy het nog nooit so magtom water in sy lewe gesien nie. So vir 'n man om in gehoorsaamheid te kom en te sê, ek gaan die aarde verwoes, en hy sê vir die Here, yes Lord, ek is hier, go for gold, ek gaan vas staan, ek gaan reg wees, ek gaan bou, ek gaan stoei, ek gaan werk, en vir 100 jaar lank gehoorsaam te wees aan 'n opdrag vir iets wat hy eintlik moet bevraagteken. Want wat beteken 'n vloed? Wat beteken die verwoesting? Hoe kan dit wees dat daar net een gesin genade vind by God? Maar die Here sê vir hom, bou hierdie kolossale ark. Bou hierdie groot boot vir jou en jou gesin om tot redding te kan kom. Dit is my eintlik verstommend om aan te kan dink, maar tog as mens daarna gaan kyk, het hy dit gedoen. Presies soos die Here vir hom gesê het. Tot die fynste detail toe het hy gegaan en hierdie ark voorberei en gebou en reg gekry en vir sy gesin 'n veilige vesting kon kry. En nou kan ek en jy vir onsself eintlik geweldige klompie vrae vra rondom, wat bou jy in jou ark in? Maar kyk net gou hierna, Genesis 7 vers 1 sê hy, daarna het die Here aan Noag gesê, gaan in die ark, jy en jou hele huisgesin, want jou het ek regverdig bevind voor die aangesig in hierdie geslag. So as jy na hierdie gedeelte kyk, kan jy baie duidelik sien dat die Here vir hom sê, Noag, jy is regverdig, Noag, jy is heilig, Noag, jy is anders as hierdie wêreld, en daarom kan jy en jou gesin in hierdie ark ingaan. Nie omdat jy hom gebou het nie, nie omdat jy gehoorsaam was en hom presies gemaak het soos ek jou beveel het nie, maar omdat jy regverdig was, omdat jy anders was as hierdie wêreld. Kan jy jouself indink, in hierdie 100 jaar wat hy hierdie ark gebou het, is hy bespot? Hy's sleg gesê, hy's afgelag, hy's afgekraak deur die mense om hom en vir hom sê, wat se vloed, wat se reën, waarvan praat jy? Kyk net, wat bou jy? Hier's nie eers 'n meer nie, hier's nie eers 'n dam hier naby nie. Wat maak jy, jou lawwe Noag? Gaan jy getrou wees aan die Here as jy elke dag van jou lewe moet hoor hoe mense jou bespot, hoe mense jou afkraak, hoe mense jou sleg sê, hoe mense vir jou sê, jy's 'n failure en jy gaan nooit 'n sukses bereik nie, en hierdie wat jy doen is eintlik een vet grap. Gaan jy dit doen? Of course not. Gaan lankal moet opgegee het. Maar Noag het gesê, Here, U het gesê, U gaan hierdie aarde verwoes. Ek en my huis, ons gaan 'n huis vir U bou. En hy het vasgedruk, deurgestoei. En sy seuns wat maklik kon gesê, man, hierdie is nie my droom nie, hierdie is nie my ideaal nie, hierdie is nie my hartsbegeerte nie. Hulle kon opgestaan het en weggeloop het, en eintlik as jy gaan kyk na alles wat gebeur het hulle gesê, maak nie saak wat nie, God het aan ons pa gesê, hy moet 'n ark bou, en ons is getrou en gelief en gehoorsaam en onderdanig aan ons pa, en ons gaan vas staan en hierdie ark bou. En hulle bou hom. 100 jaar van hulle lewe offer hulle op. Kan jy jouself indink? Nou as jy daaraan dink, dan besef jy, en ek sê dalk vandag, ag Here, dankie tog, ons leef nie meer so oud soos Noag nie. Want Noag het, ek dink 600 en iets jaar geword, en dankie tog. Kan jy imagine, hoe gaan jy lyk as jy al op 80 voel soos wat jy voel? Hoe gaan jy lyk op 600? Maar dink gou daaraan. As jy 600 jaar oud sal word, sou jy bereid wees om 100 jaar te gee vir iets wat nie sin maak nie.
Is jy bereid om so groot deel van jou lewe weg te gee vir iets wat geensins op hierdie aarde sou sin maak nie? Want dis presies wat Noag gedoen het. Hy het vir die Here gesê, "Yes Lord, ek sal hierdie ark bou. Dit maak nie sin nie, ek verstaan nie wat ek doen nie. Ek begryp dit, ek nog nooit so iets gedoen nie. Ek leer om hierdie boot te bou soos wat ek in hierdie proses is. Ek bestryk hom, ek stoei met hom en ek bou hom en ek bou hierdie ark vir U en ek het geen klou wat ek doen nie. Maar U het gesê ek moet dit doen." En eintlik kom die Here na jou en my toe en hy kom sê vir jou en my dat ek en jy 'n ark moet kom bou en dat ons 'n plek moet kom bou wat anders moet wees, waar ons gesin kan wees. En as jy na dit gaan kyk, dan beteken dit die woordjie regverdig, opreg, gehoorsaam, anders as die wêreld. Dis presies wat hy vir hulle kom sê. Moenie doen wat die norm van die wêreld is, want die norm van die wêreld was daai tyd om te laster en boosheid en dronkenskap en al die sonde en goed wat gemors wat daaraan gaan, wat die Here so bedroef gemaak het, hy gesê, ek moet die mensdom vernietig, ek moet hulle uitwis. En hier kom die Here vandag nog en hy sê vir ons, manne, ek wil hê jy moet 'n ark bou, 'n plek wat anders is as die wêreld. So hier is die vraag, bou jy 'n ark vir God? Is jy besig as man van jou huis, as priester, as profeet? Is jy besig om 'n ark te bou? Is jy besig om 'n plek te bou? Is jy besig om 'n plek voor te berei dat mense na jou kan kyk en kan sê, hy is regverdig, hy stap 'n heilige pad saam met God? Of wat is hy besig om te doen in sy lewe? Wat maak jy? Wat bou jy? Bou jy 'n plek van geloof, gehoorsaamheid, regverdigheid vir jou gesin? Is jy besig om jou kinders se lewens geloof in te plant en te bou, dat as die Here vir jou sê, kom bou 'n ark en ek wil jy moet 20 jaar of 30 jaar van jou lewe opoffer om hierdie ark te bou wat geen sin maak nie, gaan jou kinders sê, Jesus, ek gaan dit kan doen want ek het geloof en volle vertroue in my God. En ek het volle vertroue in my pa wat gesê het, ons moet hierdie ding doen. Of gaan ek om 'n vraagteken en sê, ag nee, wat my pa's my oudtyds, vergewe hom sy koppie raas, en lankal verlaat. Hoe staan ons vandag rondom die opdrag wat die Here ons gegee het? Joshua het dit baie mooi gestel en gesê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek en my huis, ek sal die Here dien. En hier is die standpunt wat ons hier moet maak om te sê, al lyk dit totaal vreemd, al is dit iets wat nie gemaklik is nie, al is dit totaal teen dit wat die wêreld sê, moet ek kan vasstaan en sê, ek staan vas in Christus want hy het my geroep tot 'n gehoorsame, tot 'n geheiligde, tot 'n geliefde, tot 'n lewe wat anders lyk as die norm van die wêreld. En dis die challenge wat voor ons is. Genesis 6 vers 8, maar Noag het genade gevind in die oë van die Here. Hierdie het my baie laat dink om te besef, maar het ek en jy al genade gevind in God se oë? Het ek en jy al op 'n plek gekom wat ons kan sê, weet jy wat, God het na my gekyk en gesê, ja, hy is nie volmaak nie, maar my genade is vir hom genoeg. Want as jy gaan kyk na wat dit beteken om 'n heilige en 'n priester en 'n leier en 'n profeet van die huis te wees en om eintlik om 'n ark te gaan bou, om te sê ek bou 'n ark vir God in my huis sodat ons kan uitstaan, sodat ons anders kan wees as hierdie wêreld. En as jy na hierdie dinge gaan kyk en jy besef dan jy alles kon kortskiet, dan kom jy op 'n plek en sê, Here, maar ek is 'n failure, en dan kom die Here na my toe en jou toe en sê, my genade is vir jou genoeg. Ja, jy het kort geskiet. Ja, jy het gefaal. Ja, jy het misluk. Ja, jy het dalk nie goed genoeg achieve nie. Ja, daar's soveel tekortkominge, maar weet jy wat? Dis okay. Ek sal jou by die hand vat. Ek sal jou kom lei. Ek sal jou kom help. Ek sal jou kom oprig. Soos jy vandag hier is en sê, Here, maar my ark is dalk 'n bootjie wat gelyk is of hy sink. Is dalk 'n bootjie wat vol gate is, wat die water inspuit teen 'n geweldige spoed, en ek weet, hierdie ark gaan dit nie maak nie, dan kom die Here en hy's besig om daai bootjie vir jou uit te kom plak en vir jou te sê, ek sal hom verseël, jy sal okay wees, jy gaan nie sink nie, jy gaan nie verdrink nie, jou lewe is nie gemors nie, byt vas, ek is hier om jou te help, ek is hier om vir jou genade te gee. Genesis 6 vers 13 tot 22. En God sê vir Noag, die einde van alle vlees het volgens my besluit gekom, want die aarde is deur hulle vervul met geweld, en kyk, ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. Boosheid, laster, sonde,
haatspraak, al hierdie goede is daar. Alles wat jy kan indink is so dat die Here sê, hy het eintlik vervloek die dag wat hy die mens gemaak het, dat hy sê, ek moet die mens en die aarde en alles wat daar is, moet ek verwoes. Kan jy teruggaan na Genesis hoofstuk 1 toe, dan sien hy waar hy gesê het, alles wat hy gemaak het was goed. Genesis hoofstuk 6, hoe sê die Here, sjoe, ek is spyt ek het die mens gemaak, want sy hart is boos. Vers 14, maak vir jou 'n ark van goferhout, met afdelings moet jy die ark maak, en dit binne en buite met pik bestryk. So moet jy dit maak, 300 L die lengte van die ark, 50 L sy breedte, en 30 L sy hoogte. 'n Opening moet jy aan die ark maak, en op die maat van 'n L moet jy dit aan die bokant afwerk, en die deur van die ark aan die sykant insit. Jy moet dit met 'n onderste, tweede en 'n derde verdieping maak. Noag het nog nooit 'n boot in sy lewe gesien, behalwe 'n klein visserbootjie dalk, wat in die meer uitgegaan het, en vis gevang het, en teruggekom het. En hier kom die Here en hy sê vir hom, bou 'n boot, Noag, 3 verdiepings. Maak hierdie enorme skip vir my reg, en maak hom in afskortings, en doen al hierdie goede, dat al hierdie diere en alles hierin kan kom woon. En hy sê, yes Lord. Ek en jy sal na hom kyk en sê, hierdie man is nie lekker in sy kop nie. Hoe gaan hierdie man die diere daar kry? Hoe gaan hierdie man ooit alles tot daar kry? Hoe gaan hy hierdie boot vat en by die water uitbring? Hy het nooit besef die water gaan die boot kom oplig waar hy staan nie. Maar ek en jy sal so maklik veroordelend gespreek het en so maklik die negatiewe kant ingesaai in hierdie familie se lewens in, dat ons gesê het, hulle is dom, hulle is vertraag, hulle is mal, hulle mors 100 jaar van hulle lewe vir wat? Hier is nog nooit 'n vloed gewees nie, gaan nooit een kom nie. Is dit nie maar hoe ons klink altyd nie? Is jy regverdig, is jy geheilig, is jy in gehoorsaamheid dat jy sê, ek is bereid om daai een gesin te wees, wat afgebreek word, afgekraak word, vervloek word, gegooi word met klippe, maar ek sal vas staan in geloof. Vers 17. Want kyk, ek bring 'n watervloed oor die aarde om van onder die hemel te verdelg alle vlees, maar 'n lewensgees in is. Alles wat op die aarde is, sal wegsterwe. Niks sal oorbly nie. Kan jy indink, nie 'n muur nie, nie 'n vlieg nie, nie 'n goggaatjie nie, nie enige dier nie. Niks. Alles sal sterwe. Maar met jou sal ek my verbond oprig. Jy moet in die ark gaan, jy en jou seuns en jou vrou en die vroue van jou seuns saam met jou. Hierdie is nie net 'n opdrag nie, is 'n verbond wat God met hulle sluit en sê, Noag, jy was regverdig, Noag, jy het jou kinders geleer, jy het liefde in hulle gesaai, jy het hulle gewys wat dit is om 'n kind van God te wees, en op grond van dit sê ek vir jou, bring hulle in, en nie net hulle nie, bring jou vroue en jou seuns se vroue in, jou hele gesin sal gered word. Wow. Net uit gehoorsaamheid. Ek en jy is so maklik om te twyfel, so gemaklik om ongehoorsaam te wees, en God roep net uit en sê, wees gehoorsaam. Luister. Vers 19. En van al wat lewe, van alle vlees, moet jy 2 van elke soort in die ark laat ingaan, om dit saam met jou in die lewe te hou. Mannetjie en wyfie moet hulle wees. Van die voëls volgens hulle soorte, en van die vee volgens hulle soorte, van al die kruipende diere van die aarde volgens hulle soorte, 2 van elke soort moet jy na jou kom, in die lewe te bly. En jy neem vir jou van al die voedsel wat geëet word, en versamel dit by jou, dat dit vir jou en hulle as 'n voedsel kan dien. En Noag het dit gedoen, net soos God hom beveel het, so het hy gedoen. Wow. Ek sal nog getwyfel het en gesê, Here, maar waar moet ek die kos het? Here, hoe gaan hierdie kos vars bly? Here, hoe gaan dit werk? Here, wat, dit maak nie sin nie, maar wat doen Noag? Hy sê, geen hom of dit sin maak nie. Ek sal doen wat God vir my sê. Ons vandag roep uit en sê julle vir die Here, Here, dit moet sin maak, dan sal ek dit doen. En God sê, nee, hoef nie sin te maak nie. Wees net gehoorsaam. Wees net gehoorsaam. Noag bou 'n ark in geloof.
Die eerste ding wat in my kop deurgaan terwyl hy besig is met hierdie ark en jy hierdie verhaal aflees, en dink ek myself, waar het al hierdie bome vandaan gekom? Waar het al hierdie hout vandaan gekom? Hoeveel byle moes hy gehad het om hierdie bome te kon kap? Hoeveel saam moes hy gehad het? Kan jy jou indink? Hy het nie 'n chainsaw gehad en hom gestart en gesê, daar is hy boom, jy gaan val nie. Nee, hy het sy seuns het elkeen gegryp en 'n saag gevat en gesaag aan hierdie bome. Kan jy jou indink hoekom dit 100 jaar gevat het? Kan jy jou indink wat se seer arms hierdie manne moes gehad het van hierdie ark bou? Ons doen 'n bietjie werk vandag en ons kry tennis elmboons en moet operasies gaan. Hierdie manne het geen genade gehad van 'n tennis elmboog nie. Niks. Moes deurdruk, moes stoei, moes in geloof gaan en hy het vir die Here gesê, "Yes, Lord," en hy vertrou God om die hout te voorsien. Hy vertrou God om vir hulle die kennis te gee. Hy het nog nooit 'n boot gebou nie. Hy het nog nooit 'n boot bestryd dat hy nie kan sink nie. En al hierdie goed moes hy deurstoei en leer en vir God vra, "Wys my, leer my, help my." Van dag 1 van hierdie projek tot dag 100 wat hy klaar gemaak het, die 100ste jaar, ekskuus, nie dag 100 nie, tot die 100ste jaar wat hy klaar gemaak het, was 'n stap van geloof, wat hy gesê het, Here, ek glo op U, ek vertrou op U, Here, wys my, Here, lei my. As die Here vir jou en my 'n opdrag kom gee, soos, bou jou ark by jou huis, maak 'n plek veilig vir jou en jou gesin. Maak 'n plek vir beskerming vir jou gesin. Gaan ek en jy dit kan doen? Dit gaan dalk nie eens 100 jaar wees nie, want jy leef nie eens tot 100 jaar op hierdie aarde vandag nie. Maar gaan jy getrou wees om te kan sê, ek gaan gebed in my lewe inbou. Ek gaan geloof in my kinders se lewe kom saai. Ek gaan vir hulle wys wat dit is om die Here te dien met liefde, met waarheid en opregtheid. Ek gaan vir hulle wys wat dit is om Bybel te lees. Daai videoklip wat ons die diens mee begin het, sit daai meisietjie aan tafel en sy eet en sy wil opstaan en loop en die pa sê vir haar, "Wag 'n bietjie, kom sit eers," en sy sê, "Ag Dad." Maar hy het gegaan en gesê, "Ek gaan geloof in jou lewe bou." En dit dra vrug. Is ek en jy bereid om geloof te bou? Is ek en jy bereid om teen volle te vertrou? Ek het nie gesien dat daar by Noag 'n woud was nie. Daai bome moes ergens vandaan gekom het en presies in tyd, elke keer wat hy 'n boom nodig gehad het, kon hy hom gaan saag het en hy kon die hout gevat het, hy kon dit bewerk het en hy kon hierdie boot klaar gemaak het. Presies wat hy nodig gehad het. Die mense het hom afgelag, die mense het hom bespot, maar God het voorsien in elke behoefte. Ek en jy kan so maklik luister na die mense, dat ons nie raak sien dat God sê, ek sal vir jou voorsien, ek sal vir jou seën, ek sal vir jou gee, ek sal vir jou help en jy sal vergenoegd wees en alles het wat jy nodig het nie. Ek en jy moet vas staan in Christus. Is jy bereid om deur geloof die ark te bou vir God? Ons kyk verder. Bou in liefde. Ek het hier baie keer gedink aan sy seuns en dink ek by myself, joh, hierdie is nie net 'n pa wat vir hulle gesê het, kom boys, ons het 'n werk om te doen en julle gaan nou dit en dit en dit en dit doen nie. Hy moes liefde in hulle lewens gesaai. Hy moes vir hulle gewys het wat beteken dit om 'n lewe te bou op agape liefde en dit het uitgevloei uit Noag uit na sy seuns toe dat hulle gesê het, ons gaan hierdie ding deurdruk, ons gaan hierdie ding doen, ons gaan hierdie ding deurstoei. Hoekom? Want my Vader het uit liefde uit vir ons gesê, help my asseblief. Wat 'n pa, wat 'n liefde. Wat se agape liefde moes uit sy hart uit gevloei dat sy seuns gesê het, ek is bereid om in te koop in my pa se visie, in my pa se droom. As my pa vandag na my toe moet kom en vir my sê, hy gaan 'n ark of 'n boot of 'n ding gaan bou, gaan ek vir hom lag, want hy het nie eens die gereedskap nie. Hy weet nie eens hoe om dit te doen nie. Dis presies, Noag het nie geweet hoe nie. Noag het nie die gereedskap gehad nie. Noag het nie 'n workshop oopgesluit en die deure oopgetrek en ingestap en gesê, boys, daar's die draaibank en hier's alles nie. Hy het niks van die goed gehad nie. Hy het geloof gehad, hy het liefde gehad en hy het vertroue gehad. En dit het hom staande gehou. Het jy geloof? Het jy soveel liefde van God wat uit jou uitvloei, dat jou kind blindelings agter jou sal aanstap en sê, yes, ek wil doen wat my pa sê ons moet doen, want ek glo hom, ek vertrou hom.
Onthou, daai seuns moes 100 jaar lank luister na mense wat hulle afbreek, mense wat hulle sleg sê, mense wat hulle vervloek en vir hulle lag en hulle bespot. En wat het hulle gesê? Ek kies liefde. Ek kies gehoorsaamheid. Ek kies uithou verhoor. En dit bring ons presies by die volgende een. As kies hier as Efesiërs 6:4, en vaders moenie julle kinders vertoring nie, maar voed hulle op in die tug en die vermaning van die Here. Kan jou indink, as Noag sy kinders vertoring het, of afgebreek het, of afgekraak het, was hulle nie daar nie. Maar die feit dat hy gesê het, ek voed hulle op in die tug en die vermaning van die Here, het gesê, dat sy seuns gekom het en gesê, ons sal volg. En onthou, dit was nie net seuns meer nie. Die Bybel sê, hulle vroue was welkom om saam met hulle op die aarde te kom. So hierdie seuns met hulle vroue moes op 'n plek kom om te gesê het, ons glo, ons vertrou, ons gaan God saam dien. Watse invloed moet jy hê dat jou 3 seuns met hulle vroue sê, ons gaan die Here dien, soos my pa die Here dien? Hoe sterk moet jou geloof wees? Hoe sterk moet jou verhouding wees om dit te kan regkry? Die derde een is, bou met deursettingsvermoë. As ek 'n projek begin, dan wil ek hom nou klaarmaak. Ek wil hom vandag of môre of oor 'n maand klaarmaak. Ek wil nie my hele lewe wy aan een projek en dink ek moet vir 100 jaar lank aan hierdie boot bou nie. Kan jy jouself indink, hy moet wag vir die bome om groot te word, dat hulle op die regte size is, dat hy die regte grootte planke het om hierdie boot mee te bou. Hy moes geduld gehad het, hy moes genoeg spykers gehad het, hy moes genoeg pik gehad het, sodat hy die boot mee kon bestryk het. Kan jy jouself indink, die hoeveelheid geduld, die hoeveelheid deursettingsvermoë dit moet gaan? Nou sê Daniel wil kwaad hê, of Daniel frustreerd wil hê, dan moet ek besig wees en stoei met 'n ding, en dan moet iemand vir my kom vra, waarmee is jy besig? Wat doen jy? Hoekom doen jy dit? Dan raak ek vinnig ontstel, vinnig opgewerk. Maar Moses was my anders. Noag, nie Moses nie. Want Noag was sleg gesê, afgebreek, bespot, belag, sleg gepraat deur al hierdie mense. Maar tog het God gesê, hy het uitgestaan tussen die volk. Deursettingsvermoë. Deursettingsvermoë. Ek en jy raak mismoedig as 'n baas na ons toe kom en ons begin afkraak, of ons sleg sê, of ons sê ons werk nie goed genoeg nie, of ons is nie vinnig genoeg nie, of ons doen nie die werk soos hy dit wil hê nie, en ons raak mismoedig en ons wil tou opgooi en ons wil sommer die werke bedank en al hierdie goed. Het jy die deursettingsvermoë om 'n lewe te wy aan God en te sê, ek gaan hierdie ark bou, maak nie saak wat nie. Trek deur, hou aan. Ek dink aan daai lied van Onbeskaamd, wat sê, ek sal uithou en aanhou, en op my knie sal ek veg, en op my knie sal ek wen. En dis presies wat ons moet doen. Hierdie was nie net 'n man wat gesê het, ja, ons gaan dit doen. Hier's 'n man wat vir 100 jaar lank kort na God toe moes gaan, kort moes gaan bid het, kort gaan vra het en gesê, Here, wys my, Here, help my. Ek sukkel met hierdie ding, hierdie boot, hierdie prentjie, dit werk nie. Hoe moet ek hierdie ding in mekaar sit? En die Here het vir hom gelei elke dag. En dis een van die groot geheime. Is ek en jy bereid om tyd te maak met God se woord? Is ek en jy bereid om tyd af te sonder en stil te word voor God en te sê, Here, wat wil U hê en waar wil U hê moet dit werk? Hoe moet ek dit doen? Wys my. Lewe in die woord en in gebed. Genesis 6 vers 9. Dit is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n regverdige, opregte man onder sy tydgenote. Noag het met God gewandel. Sit nie amazing nie. Dis die geskiedenis van Noag. Dit was nie die man wat die ark gebou het nie. Dit was nie die man wat deur die groot wonderwerk gebou het nie. Dis nie die man wat die ark gemaak het en die vloed oorheers het en opgestaan het en 'n troon gaan bou het, of whatever jy wil sê alles nie. Is 'n eenvoudige man, as jy nou hierdie gaan kyk, regverdig, opregte man onder sy tydgenote. Met ander woorde, hy het uitgestaan onder hulle, hy was nie dieselfde nie. Wanneer hierdie manne gedrink het, het hy gesê nee. Wanneer hierdie manne in sonde geleef het hy gesê nee. Hoekom? Want hy het gesê, ek het 'n opdrag om van God af heilig, opreg, anders te wees. En hy het die ark gebou.
Hy het deurgedruk. Hy het aangehou. Genesis 8 vers 13 tot 22. In die 601ste jaar, en die eerste maand, op die eerste van die maand, het die waters weggedroog van die aarde af, en Noag het die deksel van die ark weggeneem, en uitgekyk, en die aarde was droog. En die tweede maand, op die 27ste dag van die maand, was die aarde droog. En God het met Noag gespreek en gesê, gaan uit die ark, jy en jou vrou, en jou seuns, en die vroue van jou seuns, met jou. Laat saam met jou uitgaan al die diere wat by jou is, van alle vlees, die voëls van en die vee en al die diere wat op die aarde kruip, dat hulle kan wemel op die aarde en vrugbaar wees en vermeerder op die aarde. Weereens 'n bewys van Noag wat sê, Here, ek wag op die antwoord. Die aarde is droog, die aarde het goed droog geword, maar ons is nog in hierdie ark. Wat wil U hê moet ons doen? Ons is veilig in die ark en die Here sê vir hom, dis tyd. Jy kan uittrek, jy kan beweeg. Hoor ek en jy nog God se stem dat hy vir ons sê, dis tyd om verandering in ons lewens te maak. Dis tyd om sekere dinge neer te lê. Dis tyd om sekere dinge aan te kleef. Dis tyd om anders te wees as die wêreld. Want dis wat God uitroep na jou en my. Vers 18. Toe gaan Noag uit en sy seuns en sy vrou en die vroue van sy seuns saam met hom. Al die diere, alles wat kruip en al die voëls, alles wat op die aarde beweeg, volgens hulle soort, het uit die ark uitgegaan. En Noag het vir die Here 'n altaar gebou, en van al die reindiere en al die reinvoëls geneem en brandoffers op die altaar gebring. As jy nou dit gaan kyk en dink jy by jouself, nou is daar nie meer reindiere nie, nee, van die reindiere mag hy 7 pare op die ark gedaan het. En jy kan gaan kyk as jy nou in al die detail gaan deurlees, en hy het hierdie diere gevat wat rein was, en hy het nog steeds 2 paartjies een kant gaan hou, mannetjie en 'n wyfie, dat hulle nog steeds kon vermeerder het, en die res het hy geoffer aan God as 'n lieflike geur. 'n Brandoffer wat hy gebring het tot God. Kyk verder. En die Here het die lieflike geur geruik, en die Here het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, van die versinsels van die mens se harte sleg, van sy jeug af, en ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref, soos ek gedoen het nie. Luister mooi na daai. As gevolg van een man wat gesê het, ek gaan in geregtigheid en regverdigheid en 'n heilige lewe met God stap, wat in gehoorsaamheid die ark gebou, op die ark gebly en tot die einde toe deurgedruk het en saam die diere in hierdie ark was, en toe God gesê het, dis tyd, beweeg uit, toe gaan hy uit en hy bou hierdie altaar en hy rig vir die Here 'n lieflike geur daarop. Toe kom die Here en sê, as gevolg van een man sal ek nie weer die aarde verwoes nie. Hoekom? Want hy was regverdig. Hy was anders. Kan jou indink, jy as man, as priester en profeet en leier van jou huis, wat se impak dit kan maak as jy sê en opstaan, ek en my huis, ons sal die Here dien. Maar dit gaan nie net een geslag raak nie. Dit sal baie gaan, as dit ek nie ooit kan besef. Vers 22. Vanaf sal die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag, nie ophou nie. Al die seisoene en alles was deurmekaar gegooi met die vloed. En na dit kom die Here en sê, nou sal dit weer wees soos dit moes wees, soos dit van die skepping af was. Winter, somer, lente, herfs, al die seisoene sal daar wees en dit sal nie verander nie. Nie amazing nie. Is dit nie kosbaar om te kan sien hoe God sê, as een mens geregverdig is en God dien met alles, is hy bereid om vir die mensdom 'n tweede kans te gee nie. En waar begin dit? By jou huis. Daarom vra ons vir jou, is jy bereid om 'n ark te bou vir God? By jou huis. Wat bou jy in jou ark? Bou jy 'n plek van gebed? Hoeveel mense leer nog hulle kinders om te kan bid? Hoeveel mans is daar nog wat vir hulle kinders sê, voor ons uit die huis uit gaan ons vandag saam bid, voor ons in hierdie kerk klim, gaan ons saam bid, voordat ons ergens in 'n ry bid ons en vra vir die seën van die Here om met ons te wees. Is jy bereid
om 'n plek van gebed te bou in jou kind se lewe, in jou vrou se lewe? Is jou huis 'n plek van liefde? Baie keer sal man sê, die vrou is die bron van liefde. Nee, dit is nie so nie. Die man is die bron van liefde in die huis. En as die man nie die liefde inbring nie, gaan dit nie sigbaar wees in die vrou of die kinders nie. Die man moet God se liefde in die huis in laat straal. Is jy besig om agape liefde in te bou? Is jy besig om filio liefde in te bou, dat jy vriendskap het met jou gesin, met jou kinders, met jou familie? Dat hulle kan sê, ek voel veilig by my pa. Bou jy 'n plek of 'n tyd vir God se woord in jou huis? Of is dit net 'n boek wat ons eenkant sit en sê, hierdie boek gaan ek net gebruik wanneer ek hom wil gebruik, of ek gaan net afstop as die dominee kom kuier? Wat maak jy met die woord van God? Die Here sê vir ons in sy woord, my volk gaan teen gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis. 'n Gebrek aan wat? Kennis aan die woord van God. Ek en jy het wysheid nodig, ons het insig nodig, en dit kom slegs deur tyd met die woord van God te spandeer. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy nader en nader en nader aan God moet begin leef, en dit begin by 'n pa wat sê, ek bou tyd vir die woord van God in my huis. Maak jy plek vir geloof. Leer jou kinders wat geloof is, en dat geloof 'n vaste vertroue op die dinge is wat ons hoop, 'n bewys is van die dinge wat ek en jy nie kan sien nie. Is jy daar om vir jou kind te kan sê, jy moet bid, jy moet op God vertrou, jy moet vas staan in die Here, dat hy vir jou weg kan oopmaak. En dat jy teenoor hulle kan getuig en kan sê, dat God sal vir jou weg kom maak. Met sy man van sy operasie wat sy moes gaan, het ons die oggend van die operasie by die hospitaal aangekom, en ek praat met die narkotiseerder, en hy sê vir my voor die tyd, hierdie rekening gaan 13.000 wees, en ek waarsku nou al, die mediese fonds gaan R4.700 betaal van die rekening. En ek sê vir hom, ekskuus meneer, maar jy verstaan nie, ek is net 'n mens, ek het nie 'n gap cover, en al hierdie ander goede nie, ek kan nie daai rekening betaal nie. Hy sê vir my, moenie nou worry nie, ek sal vir die helfte van daai rekening afgee, kom ons gaan net deur die operasie, ons kyk wat gebeur. In hierdie week kry ek 'n e-pos van hierdie dokter af, en hy sê vir my, ja, uitstaande rekening is R8.500 wat die mediese nie betaal het nie, wat jy moet betaal. En ek sê vir hom in die e-pos weer, ek sê vir hom, asseblief, dat jy het ooreengekom dat jy bereid is om 'n deel vir ons afslag te gee. En hy skryf vir my terug en sê, as jy my vandag R2.600 gee, skryf ek die res van jou rekening af. Ek sit daar aan myself en ek dink, Here, ek moet nou 'n stap van geloof neem, waar krap ek R2.600 uit? Volgende dag is daar 'n ding op my bank wat deurkom, Jesus liefde, presies die bedrag wat ek nodig het om die rekening te betaal. Vertrou op God. Vertrou op God. Begin in jou gesin in te bou en te sê, in 'n tyd van nood gaan ons bid, ek gaan nie paniek nie, ek gaan nie stres nie, ek gaan nie my speelgoed in my kont uitgooi en paniekerig raak oor wat besig is om te gebeur. Ek gaan op God vertrou en ek gaan op God staat maak, en dan kan jy getuig van hoe God vir jou weg oopmaak. Haar rekening is betaal. Ek kan nie net gesê, daai ene rekening nie, al die rekeninge is al betaal, van hoe God voorsien. Is jy bereid om vas te hou in tye van nood? Is jy bereid om vas te hou aan God in selfs die goeie tye van jou lewe? Is jy bereid om jou gesin in te bou en te sê, maak nie saak wat nie. Daar's 'n liedjie wat eintlik sê, I will praise you in the storm, I will praise you in the valley, I will praise you on the mountain. Maak nie saak waar ek my bevind nie, ek sal U naam loof en prys, Here. En dis presies wat dit eintlik is om 'n pa te kan wees. Om jou kinders se lewens in te kan bou en te kan sê, ons vertrou God. Ons maak staat op die Here. Ons gaan hom met alles dien. Ons gaan hom aanbid. Ons gaan hom raadpleeg. Ons gaan hom soek. Ons gaan op hom vertrou. Hy sal vir ons 'n weg maak. En hy sal. En ek kan daarvan getuig. Seldig maklik nie. Seldig lekker om net te kan glo en te sê, Here, hierdie ding gee ons in ons hande nie. En baie keer sal ek afpak by sy man van, en ek sal vir haar sê, ek sukkel met die ding, en dan sal my vrou vir my preek en vir my sê, het jy nie Sondag in die kerk gesê, jy moet glo en jy moet vertrou, ja? En dan moet ek glo en vertrou. Maar weet jy hoeveel keer het self vir my kom wys, dat sy vir my kom hamer het, omdat ek nie wil glo nie, en dat God vir ons 'n weg oopgemaak het. Is jy bereid om 'n ark vir God te bou in jou huis? Waarborg jou, jy sal nie spyt wees nie.
jy sal nie spyt wees nie. Staan vas in die Here. Ek gaan vir ons afsluit met 'n gebed en dan gaan ek vir jou 'n lied speel wat die seun is. Jy ken hom. Maar hierdie gelied is eintlik die Vaderhart vandag wat hy vir jou wil uitstuur mee om te sê dat jy in jou huis en jou gesin en alles wat jy doen, die seën en die liefde en die vreugde van die Here kan ervaar. So wil jy nie vandag hierdie lied vir jou huis toe vat en 'n deel van jou lewe maak en besef dat God wil jou seën en wil jou oprig nie. Kom ons bid saam. Here, ons kom sê vir U dankie. Dankie vir U groote liefde. Dankie dat ons vandag kan besef dat U is 'n God van wonders, U is 'n God van liefde en U is 'n God wat voorsien. En al wat U vra is dat ek en elke man en elke huis wat U is moet regverdig wees voor U. En as ons regverdig is, dan sal U ons lei, U sal vir ons wys, U sal vir ons sê hoe om hierdie arke te bou in ons huise. Here, en ons wil nie net van watervloed gespaar word nie, maar ons wil gespaar word van die boosheid wat in hierdie wêreld is, dat ons rein en opreg en heilig voor U kan leef, dat ons soos 'n Noag kan wees wat kan sê, ek wil anders voor U staan, en ek wil anders lyk in hierdie wêreld. Daarom bid ons en vra, Here, wees so met elkeen van ons. Praat deur ons elkeen. Kom skaaf van ons elkeen. Kom vorm aan ons elkeen, sodat ons geloof sterker en sterker en sterker kan word. In Jesus naam. Amen. Luister saam met my na hierdie lied. In the fire, skyn sy